Hierdie is Kina Craig se babakamer. Dit is die eerste kamer in die hele huis wat reg was. Ons is nog besig om te restoreer. En ek gaan net vir julle al sy goedjies wys. Meeste van die goedjies op sy rakkie is geskenke van ons vriende. Hierdie was die eerste teddy wat ek gekoop het vir hom in Bloemfontein met die Vryfees. Ons het sy naamblokkies gekry by vriende met al sy skoentjies. Ons het besluit om 'n deel van sy kamer sterretjies te maak. So ons het die sterretjie tema gehou. Hier is nog sterretjies, 'n jeansstoel, en sy kot is 'n sluikot. Weer eens die sterretjie tema in en dan hier sit ons sy speelboksie. En hierdie kombersie is 'n speelkombersie wat Johan se vrou vir ons gemaak het, ons vervaardiger se vrou. Ons is baie, baie bly daaroor gewees. En hier is ons die doekies ruil. En dis sy kamer. Kina kan nog nie eers loop nie, het al 11 pare skoene. Wat is jou gunsteling paar? Hierdie sit ek uitstel op sy floating shelf. Ek smal daaroor en ek kan natuurlik nie wag om hom hierdie aan te trek nie, maar ek hou eintlik van almal. Ek sê nooit tekkies. En die slippertjies? Die slippertjies het ons ook by 'n vriendin gekry, sy maatjie Leem. Leem is nou 2 maande oud, so Kina en Leem het dieselfde slippertjies. En wie's dit wat hier onder in die hoek sit? Dis Lennox. Hey Lennox. Hoe is Lennox met Kina? Baie, baie goed. Baie goed. Hy lek het so nou en dan sy voetjies.